Woza 2021, woza! Down with AfriForum, down! Down with racist, down! Down with white privilege. In April 2018 was daar een incident bij de begrafenis van Winnie Mandela, toen Julius Malema en Mboweni Ntlozi van de economische vrijheidsvechters een kolonel in die politie aangerand het. Van AfriForum met het gebleik dat daar nie behoorlike vordering met hierdie saak gemaak word nie en dat het lyk of hulle nie vervolg gaan word vir hierdie saak waarvoor hulle eintlik al reeds aangekla is nie. En dit is waarom ons in 2019 begin het met die proses om 'n mandamus aansoek te doen. En dit is met ander woorde 'n aansoek om die hof te verplig dat hy vervolg moet word. Ons het met hierdie proses begin en daarna is dit nou inderdaad te kenne gegee dat hulle vervolg sal word. En dit is die rede waarom ons hier in die hof is vandag, dat hierdie saak aangehoor word. Die saak word egter of is egter uitgestel vir die rede omdat hier 'n groot media verteenwoordiging is vandag by die hof en daar nog nie toestemming deur die hof gegee is dat hulle die verrigtinge mag vervulm nie. So die vraag oor of die saak vervulm mag word word nou eers aangehoor en dan sal die vervolging van Malema voortgaan teen die einde van Oktober. Hier is 'n taamlike groep EFF ondersteuners hier buite die hof in die hof se parkeerterrein. Wat eintlik nogal interessant is, want dit is vir alle praktiese doeleindes maak dit moeilik vir die hof om te funksioneer vandag in die eerste plek en in die tweede plek hy word aangekla daarvan dat hy iemand aangerand het en sy ondersteuners is natuurlik hier om hom te ondersteun daarin. Eerder as dat dit sy ondersteuners laat twyfel in sy leierskap, versterk dit eintlik hulle loyaliteit. Ja, dit is interessant die protokolle hier by die hof, hoe dit toegepas word of nie toegepas word nie. Ons was vroeg al reeds hier. Hy bepaal dat mense almal moes in toue staan om by die hof in te kom, sekere vorms invul. Maar daai natuurlik temperatuur gemeet, maar daai reëls geld nie vir Julius Malema nie. Hy het met sy voertuig hier buite gestop, uitgeklim sonder 'n masker. En toe binne in die hof gekla dat die mense nie maskers aan het nie. Weer die groep gestap natuurlik nie. Die hof se reëls geld klaarblyklik nie vir hom nie. Binne in die hof nadat hy hier buite sonder 'n masker rondgeloop het, het hy gekla dat daar te veel Europeërs in die hof is en dat hulle vir hom corona gaan gee. Wat natuurlik 'n bietjie ironies is komende van iemand wat hier rondgeloop het sonder om 'n masker te dra.